Goeiedag en baie welkom. Mag ons saam wees tot eer van die Here wees. Kom ons bid saam. Derie enige God, ons loof Naam bid u. Hoor u kan nou saam met die psalmdigter uitroep, aan u liefde is daar geen einde nie. Dankie daarvoor, Here. Here ons God, ons bid dat u nou self hier by ons sal wees sodat hierdie oomblikke vir ons oomblikke van lig sal word. Laat ons in u teenwoordigheid die hemel sien oopgaan sodat 'n stukkie van u lig in ons donker situasie hier op aarde skyn. Laat die glans van u gelaat, der enige God, oor ons skyn soos die strale van die son. Laat dit ons lewe deurstraal en die donker verdryf in elke hoek en draadjie van ons bestaan. Here, maak ons oë dof wanneer ons ons wil verkyk aan dinge sonder waarde, maar maak ons oë helderder waaruit oop vir u waarheid. Laat ons die geur van die lieflike teenwoordigheid versprei oral waar ons gaan, Here. Versadig ons gees met u liefde en lig. Deur dring ons lewe so volkomme met die glans van die lig dat die wat met ons se aanraking kom bewus mag word van u warmte en u heil. Laat hulle wat in die skaduwees lewe na ons kyk en vir u raak sien, Here Jesus. Bly so naby ons dat ons lewe soos u sal begin skyn. Laat u lig deur ons op ander skyn. En Here, dit kan net gebeur as ons as u kinders lewe. Daarom bid ons dat U nou deur die woord met ons wil praat en ons wil bemoedig en ons wil versterk deur die woord en die gees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons skriftlesing kom uit Johannes 3. Johannes 3 en ons lees saam van vers 14. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit. So moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat aan hom glo die ewige lewe kan hê. He. God het die wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat wie wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê. He. God het nie sy seun na hierdie wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie maar sodat die wêreld deur hom gered kan word wie in hom glo word nie veroordeel nie wie nie glo nie is reeds veroordeel omdat hy nie aan die enigste seun van God glo nie so kom die skeiding die lig het na die wêreld toe gekom en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad want hulle dade was sleg elkeen wat kwaad doen haat almers die lig en kom nie na die lig toe nie sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie maar wie volgens die waarheid handel kom na die lig toe sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is ons lees net tot sover as iemand vir jou sou vra of jy wat kies jy lig of duisternis Het ek het 'n vermoede die meeste van ons gaan dadelik sê nee ons kies die lig. Maar dis nie heeltemal waar nie. Dit hang af van situasie tot situasie. As jy wil slaap wil jy tog donker hê. As jy alleen buite moet rondloop wil jy weer lig hê. As jy fliek kyk moet dit verkieslik weer donker wees. Maar as jy iets soek word daar verlig wees. So dit hang van situasie tot situasie af. Soms het jy tot lig nodig en soms het ons die duisternis nodig, donkerte. De nou lees ons in die Bybel dat na Jesus verwys word as die lig van die lewe en dat sy lig in ons skyn. Ongelukkig is dit ook waar dat ons soms boek aan Christus se lig, soms die duisternis verkies. Dis in tye wanneer ons vreeslik fokus op die negatiewe, op die afbreekende, wanneer ons vrees se krities is, wanneer ons vreeslik na die verkeerde kant toe neig. Dan is dit duister in ons. Dan skyn die lig nie in ons nie. Dis dan asof ons die donker verkies. Daarom moet ons verskriklik versigtig en waaksaam wees. Wat woorde staan ons wat het ons hier oor 19 gelees wat staan hier Die lig het nou die wêreld toe gekom en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad. Is dit nie vreeslik nie? Dit is eintlik die verskriklike storie van ons mensdom. Want jy sien ons elke mens het 'n storie ekke te storie, jy te storie en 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 ons storie bepaal in 'n groot mate hoe ons lewe. Om byvoorbeeld te noem, party mense se storie is dat hulle in 'n stad groot geword het. Ander mense se storie is dat hulle in 'n klein dorpie groot geword het. Ander mense se storie is dat hulle op 'n plaas groot geword het. Wat ook al jou storie is en daar's baie sulke stories in elke mens se lewe. Wat ook al jou storie is, dit bepaal hoe jy lewe deur die bril van al jou stories te kry 'n sekere perspektief op die lewe kry 'n sekere manier van lewe dit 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 raak die bril waandeer jy kyk al hierdie stories ongelukkig vergeet ons baie dubbels Jesus se storie ons kyk verby Jesus se storie Ons leosie so klim op ons storie. En ons is so besig met ons stories en mekaar se so stories dat ons vergeet van Jesus se so storie. En dan gaan dit beroer. Dan gaan dit sleg. Dit word goed geillustreer in 'n boek van Walt Maxwell Melts, die boek Psycho Cybernetics. Nou hierdie hele teorie van psycho cybernetics is gegrond op meld se werk as plastiese syrig. Nou klink dit na vreeslike komplekse teorie hierdie cycles cybernetics, maar dit is eintlik 'n een vreeslike eenvoudige konsep. Dit gaan daaroor dat negatiewe denke vervang moet word met bemoedigende en opbouende manier van dink met gedagtes. Want dit bou jou selfvertroue. In kort kom dit neer wat jy dink Maak die verskil. Hoe jy dink, maak die verskil. Nou melts se navorsing hieroor het begin nadat hy 'n spesifieke pasiënt gehad het. Dit was vir my se so na haar late 20er jaar wat in sy spreekkamer ingekom het met die allerakligste litteken oor haar linkerwang. As jong dogtertjie was sy in 'n motorongeluk en sy die grootste deel van haar lewe met hierdie verskriklike litteken geloop en dit het haar morbied gemaak. En en meldsy hy mes kan dit verstaan want om te dink as sy in die oggend haar raar kan. As sy haar tande geborsel het, moes hy altyd vaskyk in hierdie verskriklike groot uitstaande litteken. En sy het gevra dat hy dit moet regmaak. Dit het in uitvra gesê jy kan ontspan, ons gaan dit vir jou mooi regmaak dat jy weer reg kan lyk. Na die operasie, toe hulle die verbande van haar gesig afhaal, sit hy die spieël voor haar. En tot sy verstomming het sy net sit en staar. Gewoonlik as jy sulke dinge doen, het die mense of gehuil of gelag of uitgejubel of baie opgewonde gewees, maar hierdie jong meisie het net gestaar daarna. En hy vra toe vra, "Wat dink jy?" Toe sê sy, "Ek sien nie regtig enige verbetering." Naimus wie so effens verbaas en sê, "Kom ek wys jou hoe dit lyk en gelyk." En hy wys vir haar 'n foto van hoe sy oorspronklik gelyk het. En hy sê vir haar, "Kyk nou weer in die spieël hoe lyk dit nou?" En toe sê sy, "Dit lyk dalk beter, maar ek voel nie beter nie." Dit Hierdie meisie se reaksie het vermeld tot die volgende gevolgtrekking bring. Hy het gesê gevalle soos hierdie en daar was vele hiervan het my gehelp om te verstaan dat al ons wonde en littekens kan nie gesien word nie. Daar sou ons baie erge merktekens mer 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 as fisiese littekens. Hulle is diep in ons ingebed en uiters pynlik. En dis waar die donkerte lê dikwels in ons binnekant. Dis aan ons binnekant waar die seer en die swaar lê. Nou lees ons in 2 Korintiërs 4 dat Paulus sê die lig skyn in die donkerte. En dat dit is juist hoekom Jesus na hierdie wêreld toe gekom het. Om om ook sy lig oor ons donkerte, ons littekens, ons merktekens, ons swaar, ons seer om ook daaroor sy lig te laat skyn. En dis wat Johannes 3 vers 16 so aangrypend vir ons wil sê. God kyk met liefde na ons. Hy kyk hier na ons en hy sien net die seer, die swaar, die sleg, die sonde en die verkeerde ding in ons raak het. Ja, hy sien dit raak, maar hy kyk met liefde na ons. Dit is God se storie. Hy kyk met liefde na ons. Hy hy het ons lief. Dis die bril waardeur God na my en jou kyk. Dis die bril waardeur ek en jy na mekaar moet kyk. En daarom is dit so aangrypend wat hier in, in in Johannes 3 vers 16 staan. God het die wêreld so lief. En daarom moet ek en jy ook so lief hê. En hierdie liefde van God word op 'n aangrypende manier deur William Barclay beskryf. Hy sê the unlovable and unlovely. The lonely who has no one else to love them. The man who loves God and the man who never thinks of God are all included in this vast inclusive love of God. Hierdie onbeskryflike liefde van God. Dit behoor die hoofelement van my en jou storie te wees. Jesus se liefde. Dit moet my en jou perspektief op die lewe bepaal. Dit moet ons uitkyk wees, Jesus se liefde vir ons en daarom ook Jesus se liefde vir ander mense. Dis hoe ons na die wêreld moet kyk. Miskien is dit ook om Johannes 3 vers 16, een van die bekendste verse in die Bybel is of dalk en hulle het beken in die een van die heel bekendstes. En tog Tim Tebow, Amerikaanse voetballspelere het net voor 'n groot wedstryd onder sy oë geverf, Johannes 3:16, soos wat die Amerikaanse voetballspelers so die streep onder hulle oë vers, so het hy dit ook gedoen. En daardie aand van die groot wedstryd het 94 miljoen mense Johannes 3:16 gegoogel. En toe hulle dit vir Tim vertel, was sy reaksie: "Kan daar 94 miljoen mense wees wat nie weet wat Johannes 3:16 staan nie?" Dis is verskriklik dat baie mense nie weet van Jesus se liefde vir hulle nie. En die ander verskriklike gedagte is dat baie mense weet dit staan in Johannes 3:16, maar hulle glo dit dalk le crechoir. Daarom wil ek nog 'n storie vertel wat vir ons iets van Jesus se liefde verduidelik. Dis ook 'n storie van Maxwell Maltz, die plastiese chirurg. Wat vertel dat daar 'n vrouens sy spreekkamer kom, maar pragtige gelaat, niks fout met haar nie. En toe vertel sy die storie van haar man. Hy het 'n paar jaar gelede ehm um, sy ouers uit 'n brandende huis probeer red. En hy kon hulle nie red nie. Albei ouers was dood en hy het verskriklike brandwonde aan sy gesig opgedoen. So danig so dat hy hom totaal teruggetrek het, onttrek het van die lewe en hy net in die huis gebly. Hy het ook ontrek van haar wat sy vrou is. 'n nou, Meldding toe sy gaan na hom vra of S sy haar mans gesig kan regmaak maar toe kom sy met die verstommende versoek toe sê sy dokter wil u asb lief my gesig soos my man sin laat lyk nie sodat hy kan weet ek is nes hy ek verstaan sy pyn mels was oorstelpende toe vir haar gesê maar dit kan hy nie doen nie maar hy sal graag met haar man wil gaan gesels sê gee dit toe toestemming en hy gaan toe na die huis toe. En hy klop aan die deur, maar die man maak dit arts van die saak nie eers die deur oop nie. Hy hy, hy dit die afgelope jare net nie meer gedoen nie. He. Hy het nie uitgekom nie. Hy het in die huis gebly. En hy klop, maar die man maak dit arts van die saak om nie oop te nou sê deur die, die deur toe die deur vir die man. Ek is Maxwell Nolck, ek's 'n plastiese chirurg. Ek is hier om vir jou te sê ons kan jou gesig weer reg laat lyk maar as geen reaksie nie. En toe vermel vertel mals deur die toe deur frieman. Jou vrou was by my. En sy het gevra dat ek haar gesig soos joune moet laat lyk sodat jy kan verstaan dat sy nes jy is. Dat sy begryp het vir jou pyn en dat sy lief is vir jou. Daar was 'n oomblik se stilte door uit die man binne sê regtig is dit wat my vrou wil doen moet asbief nie haar gesig skend nie en toemaak die man die deur op vir die eerste keer in jare en dit was die begin van 'n nuwe lewe vir die man wat begin het as gevolg van hierdie omvattende liefde wat hierdie vrou vir hom het en dit is hoe Jesus se liefde is omvattend onvoorwaardelik onverdiend en Jesus se liefde verander ons ook dit maak ons nuut dit maak ons ook lief hè daarom is Johannes 3:16 seker nie net die gewildste maar ook een van die mooiste verse so lief het God die wêreld die wêreld wat verander word deur God se liefde. Amen. Ja Here, dankie vir u onbeskryflike liefde. Ons ons kan die grootheid en die wonderlikheid en die omvattendheid van u liefde nie in ons gedagtes saamvat nie. Dit is veel meer groter as wat ons kan dink. Maar ons ervaar u liefde en daarvoor sê ons dankie. En ons bid Here, help ons om ook so lief te hê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die tenwoordigheid van die Gees by jou bly.